Ek was saam op die Botswana uitreik en dit was my baie lekker. Ons het Jobo in Botswana bietjie gaan uitreik by Joseph. Hy is 'n pastoor daar, Jobo in Botswana by Ngarangi. Dit was my baie lekker want ons het nie gegaan met 'n verwagting nie. Ons hoof toe was maar net om te gaan wees, om net Jesus se liefde te gaan uitdeel en net te gaan wees daarso. Iets wat ek ervaar het op die uitreik was die vryheid en vreugde wat daai mense het. Hulle het regtig niks nie en hulle het net 'n huisie waar hulle bly. En ons is so vasgevang in hierdie realiteit en wêreldse dinge dat ons nie daai vryheid baie keer het nie. En in die woord staan daar God het ons vrygemaak om werklik vry te wees. En dis my iets wat ek ervaar het, daai vryheid. Ons het dit, ons moet dit net besef dat ons hoef nie so vasgevang te voel nie. Nog nooit in my lewe het ek die Here se liefde so gesien, ervaar of gegee nie. Die hart van uitreik was maar net om te wees, deur saam te lag en saam te werk, het ons 'n invloed gehad op mekaar se lewens, die mense daar se lewens en so ook hulle op ons in. Die Here werk op verskillende maniere op verskillende tye. Dit was vir my fellowship, familie in Christus, dit was kerk. Dit was so groot voorreg om 'n uitreik te kon hê in Botswana. Ons het so baie geleer en die mense daar het eintlik so min, maar hulle is so gelukkig en dit was net lekker om te besef dat ons ook net baie keer in ons besige lewe moet stil raak en net regtig moet hoor waar God is en gelukkig wees oor die klein goed. Wat byvoorbeeld die kinders net om saam hulle sokke te kon speel en hulle high fives te kon gee, die glimlag op hulle gesig was groter as op tyd van die studente glimlag as hulle 'n toets deurkom of voor hulle gesukkel het of en die goed wat ons eintlik het wat so baie is en tog kom ons dit nie agter nie. So dit was twee goed wat ek op die uitreik geleer het en wat God aan my kom openbaar. En die eerste een is dat ons regtig stil tevrede moet wees met die uniekheid wat God in elkeen van ons gesit het. Ons sien so dikwels uniekheid as 'n fout, maar dit is nie, dit is 'n stukkie van jouself wat uitgesonder word in die wêreld wat God spesiaal vir jou kon gee het. En die tweede dingetjie is so eenvoudig en is iets wat ons elke dag leer, maar ek is seker dis iets wat niemand van ons regtig begryp nie. En dit is God se liefde vir elkeen van ons. Wauw, wat 'n voorreg was dit nie om deel te kon wees van Kruispunt se uitreik na Botswana nie. En dit was regtig so 'n groot seëning geweest en ek is regtig baie baie dankbaar vir die Here teenoor dit. En dan het die Here my regtig ongelooflik baie kon leer. Ons het elkeen regtig waar wonderlike talente is en gawes ontvang wat die Here gee vir ons. En ek dink dit is tyd dat ons begin opstaan in die kerk en in die liggaam van Christus met hierdie spesiale talente wat die Here vir ons gegee het as ook gawes en dit regtig begin aanwend vir die koninkryk want elke gedeelte is so belangrik en die Here het elke gedeelte regtig waar nodig en ek dink ons wag partykeer te veel om gelei te word in die kerk maar dit is nie hoe die Here dit wil hê nie. Hy wil hê dat elkeen net sy gedeelte en sy gawes regtig waar moet uitleef om sy koninkryk te bou. Ja, God het my geleer van liefde en eenheid en ons het dit so vinnig met die liefde en eenheid in die groep ontwikkel en dit het actually in iemand se lewe iets beteken want ons het random nie op die Duitser afgekom in Botswana en ek het daai liefde en daai eenheid tussen ons gesien en toe kry ons net weer amazing die in Namibia
waar ons die voorraad gehad het om met hom te share van Godse liefde en waar ons bykie met hom die evangelie kon share en waar hy na ons lang met hom gesels en met hom werk, het hy vir homself gebid. Ja, en God het my net geleer dat ons hoef nie ons theorie of ons theologie op mense af te doen. Sy Heilige Gees kom doen het, hy oortuig mense van wie hy is en wat hy is en van sy liefde. You hear the cries from the hearts of everyone. Die mense wat rarig voel, God druk het al een rukkie op julle hart om op die uitreik te gaan. Gaan, God sal soveel goed vir julle kom wys. Ek het soveel goed van myself geleer en van ander geleer. En dit was my eerste uitreik ook en dit is een challenge, maar as God het op jou hart druk, rarig net go for it. I can say love, I can say love.